In Johannes 20 vers 19 tot 23 kry ons die vertelling van wat gebeur het daardie eerste aand na Jesus opgestaan het. Die disippels is vol vrees. Hulle is bang vir die Joodse raad, hulle is bang vir vervolging. Hulle is bang dat hulle dalk self gekruisig gaan word as gevolg van die feit dat hulle vir Jesus so goed geken het. Hulle sluit hulle self toe in 'n vertrek as gevolg van hierdie vrees. Skielik, sê die woord vir ons, staan Jesus tussen hulle en hy groet hulle met die woorde: "Vrede vir julle." En hy wys vir hulle sy wonde in sy hande en hy sê weer vir hulle: "Vrede vir julle." Jesus stap in hulle vrees in. En vir jou en my is daardie selfde waarheid 'n werklikheid. Jesus stap ons vrees binne. Hy wag nie eers vir ons om te kalmeer of vir ons om eers self te probeer hierdie situasie uitsorteer wat ons so bang maak nie. Hy ontmoet ons in ons oomblik van vrees. En die wonderlike hiervan is, wanneer Jesus ons in ons vrees kom ontmoet, is dit amper soos toe Petrus uit die skuit uitgeklim het op die see toe die storm daar was. Jesus het hom uitgeroep voor hy die storm stil gemaak het. Hy het nie die storm stil gemaak nie. Jesus roep vir Petrus uit in die storm in. En wanneer hierdie storm vir Petrus dan begin insluk as gevolg van sy ongeloof, sy twyfel, sy vrees, dan steek Jesus sy hand uit en hy tel vir Petrus op. Jesus ontmoet ons in ons oomblikke van vrees. En in hierdie vertelling van Jesus is daar vir ons drie waarhede waaraan ons kan vashou. Die eerste ene is: Jesus bring vrede vir jou verlede. Dit wat jou bang maak uit jou verlede uit, kom hy en hy sê: "Dis verby. Ek gee vir jou my vrede." Die tweede ene is: Jesus gee vir ons krag vir die hede. In daai oomblik toe Jesus die disippels in die kamer ontmoet, het hy oor hulle geblaas en die Heilige Gees vir hulle gegee en dit het hulle krag gegee. En dit gee my en jou ook krag vandag om in ons tye van vrees nog steeds aan te hou. En dan die derde waarheid is dat hy gee vir ons 'n doel vir ons toekoms. Hy gee vir ons iets om te doen vanuit hierdie plek uit. Gaan en gaan vertel. Gaan deel die goeie nuus. Gaan vertel vir die mense van my liefde. Die Gees sal julle in staat stel om dit te doen. Mag jy in hierdie week wat voorlê en die res van hierdie week ook sommer net weet dat Jesus ontmoet jou in jou vrees. Wanneer daai angs en vrees oor jou kom, raak stil, raak rustig en besef Jesus is reeds by jou.